Hartlik welkom liewe vriende vanoggend by ons oggendoordenkings van Uit die Woord Digitaal. Ons sluit vandag af met die reeks vanuit die saligsprekinge van Jesus Christus wat ons by stilgestaan het tydens die laaste paar dae. Dankie dat jy so getrou by ons ingeskakel het elke dag. Ek is Dominee Adriaan Swart. Ons lees vanmôre uit die woord van die Here, Matteus 5 vers 11 tot 12. Salig is julle, wanneer die mense julle beledig en vervolg, en valslik allerhande kwaad teen julle spreek, om my ontwil. Verbly en verheug julle, omdat julle loon groot is in die hemele. Want so het hulle die profete vervolg, wat voor julle gewees het. Die wêreld leer ons, broeder en suster, dat vreugde afhanklik is van goeie omstandighede. As dinge goed gaan, dan is ons bly. As dit moeilik gaan, verloor ons ons vreugde en hoop. Maar Jesus Christus leer egter iets heeltemal anders. Hy sê dat gelowiges, selfs te midde van verwerping en vervolging, kan bly wees. Hoe is dit moontlik? Omdat ons vreugde nie in ons omstandighede rus nie, maar in Christus. Jesus maak dit baie duidelik dat sy volgelinge nie altyd deur die wêreld aanvaar sal word nie. Hy sê, salig is julle, wanneer die mense julle beledig en vervolg. Wanneer 'n gelowige volgens die woord van God leef, kan daar kritiek, spot en selfs vals beskuldigings wees. Mense mag jou as ouderwets, onverdraagsaam of vreemd beskou, omdat jy aan Christus getrou wil bly. Dit is belangrik om te onthou, dat Jesus nie praat van lyding as gevolg van ons eie verkeerde optrede nie. Hy praat van lyding om my ontwil, omdat ons hom volg en sy waarheid uitleef. Wanneer sulke teenstand kom, dan moet ons nie verbaas wees nie. Jesus het vooraf gesê dat dit deel van die Christenlewe sal wees. Jesus herinner sy disippels daaraan, so het hulle die profete vervolg wat voor julle gewees het. Dink maar aan die Ou-testamentiese profete, geliefdes. Moses is teëgestaan deur sy eie volk. Elia moes vir sy lewe vlug. Jeremia is bespot en selfs gevange geneem, omdat hy aan God se woord getrou was. Die profete het nie gelei, omdat hulle verkeerd was nie, maar juis omdat hulle gehoorsaam en getrou aan God gebly het. Wanneer ons teenstand ervaar omdat ons Christus dien, staan ons in dieselfde ry as God se getroue dienaars deur die eeue. Ons is nie alleen nie. God het nog altyd sy kinders deur moeilike tye gedra. Hy is by jou. Ons verlosser Jesus Christus is in sy eie lewe ook verwerp, bespot en ook gekruisig. As ons in sy voetspore volg, moet ons nie verbaas wees as ons soortgelyke behandeling ontvang nie. Jesus gee 'n wonderlike rede in ons teks van vandag vir vreugde. Hy sê, verbly en verheug julle, omdat julle loon groot is in die hemele. Ons vreugde rus nie op tydelike dinge nie. Aardse omstandighede verander voortdurend, maar ons hemelse erfenis staan vas tot in ewigheid. Vir die gelowige lê die beste plek nog voor. Daar wag 'n ewige heerlikheid saam met Christus. 'n plek waar daar geen trane, pyn, vervolging, siekte of die dood meer sal wees nie. Paulus skryf in 2 Korintiërs 4 vers 17, want ons ligte verdrukking wat vir 'n oomblik is, bewerk vir ons 'n alles oortreffende ewige gewig van heerlikheid. Wat ons hier op aarde beleef, geliefdes, is net tydelik. Wat Christus vir ons voorberei, is ewig.
Miskien beleef jy tans spot in jou lewe, of teleurstellings, of teenstand omdat jy die Here wil dien. Maar moenie moed verloor nie. Rig jou oë nie op jou huidige omstandighede nie, maar op Jesus Christus en die ewige beloning wat hy beloof het. Hy is met ons in alle omstandighede en in elke oomblik. Hy sal ons nooit begewe en ons nooit verlaat nie. Hebreërs 13 vers 5. Rig jou oë vandag op die ewige beloning in Christus. In hom het ons 'n ewige vreugde wat geen mens en geen omstandigheid van ons kan wegneem nie. Kom ons bid saam. Ons troue God en hemelse Vader, dankie vir hierdie kosbare boodskap en vir hierdie besondere reeks wat ons die afgelope klompie dae kon deurwerk. Baie dankie dat ons vreugde nie afhanklik is van ons omstandighede nie, maar van U, ons Here en ons God. Help ons, Here, om getrou te bly wanneer ons teenstand ervaar, en help ons deur die Gees dat ons oë kan rig op Jesus Christus en op die ewige heerlikheid wat vir ons voorberei is. Baie dankie ook vir hierdie mooi dag. Wil U dit vir ons seën, Here, beskerm, behoed en bewaar vir ons, en laat die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, oor ons harte en gedagtes die wag hou. In Jesus Christus se naam bid ons dit. Amen. Dankie vriende, 'n baie mooi en 'n geseënde dag.